Goeiedag en baie welkom. Ons sluit so ons week saam af deur 'n entjie verder te lees in 1 Korintiërs 13 en ons lees vers 4 tot 7. Die liefde is geduldig. Die liefde is vriendelik. Dis nie afgunstig nie, is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie. Dit handel nie onwelvoeglik nie en soek nie sy eie belang nie. Is nie lig geraak nie, hou nie boek van die kwaad nie. Dit verbly hom nie oor onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. As jy hierdie gedeelte hoor, die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik, dan dink jy, dit is maklik, hierdie is maklike eienskappe. Maar wanneer jy hoor hier aan die einde, dit bedek alles, dit glo alles, dit hoop alles, en dan dit verdra alles. Dan laat dit my terugdink aan die dinge wat my die meeste frustreer en die goed wat ek nie kan verdra nie. Dan vergeet ek eintlik hierdie gedeelte. En dan is vriendelikheid en geduldigheid, of om geduld te hê, ook by die deur uit. En dan begin die ding lekker momentum te kry. En dan begin ons ons eie belang soek. Ons is lig geraak. En ons haal al die ou kwade en dinge wat my te nagekom is van die verlede, haal ons weer op. Dit is asof hierdie die teenoorgestelde van al hierdie goed, wanneer dit momentum kry, dan gebeur nie een van hierdie goed nie. Maar die uitnodiging is, en ons het gister gepraat, dat die liefde hierdie sterkste brand, en die sterkste daarvan is die liefde. Word ek en jy gaan dink aan die goed wat jy nie kan verdra nie. Of omstandighede waar jy nie opgetree het, omdat jy iets of iemand nie kan verdra nie. En hoe jy vinnig reageer. En sien hoe al hierdie goeters in mekaar tuimel. Maar omdat liefde sterk is, is ek geduldig en is ek vriendelik. Is ek nie lig geraak nie. Hoop ek alles, verdra alles, glo alles. En dit begin die kenmerk van my liefde te word. Het is maklik om te sê, baie keer, ek is lief vir jou. En dis iets wat ons sê, dis 'n belewenis, ons wil ons liefde aan iemand bekend maak, en ons, maar het word gerigsteen deur hierdie optrede, deur om verdraagsaam te wees en vriendelik en geduldig te wees. Dis amper die merkers van die liefde wat dit onderskraag. Mag die Here vir my en vir jou help om so in liefde te leef. Here, dankie dat U vir ons U woord gee. Gee ook dat hierdie liefde in ons harte die boetoon sal voer. Dit bid ons in as U kinders. Amen. Seën vir jou tot 'n volgende keer. Mooi bly.